'n Kar, 'n huis. Huh, wat nog? Holiday tegenwoordig, holiday. Education, betaal vir my studies. Is duur nie. As ons bid en ons glo in die naam van die Here, gaan hy vir ons enige iets gee. Amen. Wat ons vra. Want hy is 'n God wat doen wat hy sê hy gaan doen. Is dit waar? Ja. Ja. Benny, is dit waar? Wees eerlik, ek sê altyd waar nie. Because daar's baie gebiede wat ek gebid het. En ek wag nou nog suster hierdie. Ek is bly u het al die enige iets wat u voor gebid het gekry het. But there's so many prayers I prayed and it fits the anything. It pas daar by anything. Het daarom nog nie overboord nie. Het pas daar, but daar's 'n paar gebede wat ek nog voor wag. En ek weet nie van u nie, maar it's a problem for me. So I have to stand still and ask myself, vertel die Here alleen, Sister Bronwyn? Of verstaan ek wat hy sê verkeerd? What do you think it is? Is een van die twee, is either die wat hy gesê het, is nie so nie, hy praat alleen, of die wat hy sê, wat ek lees, maar ek verstaan het verkeerd. Wat kan dit wees? And so therefore, for the next couple of weeks, I think it's important we talk around this topic. What did God really mean when he said, you can ask for anything in my name and I will do it, so that the Son can bring glory to the Father. Yes, ask for anything in my name and I will do it. Maar ons moet verstaan wat hy bedoel het. Because het mag dalk nie ons is nie, maar daar is baie mense wat se geloof, hulle geloof word kleiner en kleiner en kleiner. En baie mense, it might not be you, but a lot of people started out loving God, but then they slowly started moving backwards. En hulle wil niks te doen meer hê met die Here nie. Because ek het dan gevra, soos hy gesê het, ek moet vra. Ek wag nou nog. So kom ons kyk, wat het die Here regtig bedoel? Net 'n paar basics when we look at the Bible and we look at verses and we want to understand what it says more clearly. Net 'n basic ding om in gedagte te hou is, kom ons kyk na die konteks van die skrif. Ons lees die vers, maar nou die vers staan nie op sy eie nie. Die vers behoort iewers in die middel van 'n ander teks. So we need to firstly understand the context of what we are reading. And when you talk about context, jy vra jouself goede soos, wie het geskrywe? Na wie toe het hy geskrywe? Waarom het hy geskrywe? Jy vra jouself alle tipe vrae, because if you don't, you're going to get stuck. En jy vat die woord, maar dan vat jy hom verkeerd. So wat is eerste? Konteks. Sê konteks, mense? Konteks. Konteks beteken wie het geskrywe, waarvoor skrywe hulle, na wie toe skrywe hulle. Jy kan klomp vrae vra vir die teks. Because we want to understand what God was really saying when he said it. Tweedens, wanneer ons 'n skrif wil verstaan, dan moet ons verstaan dat die skrif is deel van die res van die skrif. Moet ek dit weer sê? You read the scripture here in John chapter 14, it's in the middle of John chapter 14, but we need to read the scripture in light of the rest of the Bible. Maak dit sin? Because now if you read other scriptures that speak about the same thing, those other scriptures that speak about the same thing will give light for you to understand what you're reading now. Maak dit sin? Sê mens die sin maak nie. So, eerstens, ons kyk na die konteks, tweedens, ons lees die skrif in lig van die res van die skrif. Derdens, Doen wat die woord sê. Derdens, doen wat die woord sê. You know what? This is important because a lot of us, we are so hungry to grow in knowledge of the word. Ons het so baie woord wat ons het dat ons vas beklei met die woord met mekaar. Ons gooi die woord as klippe na mekaar toe, maar ons doen nie wat die woord sê nie. Sê vir iemand langs jou, agter jou, voor jou, doen wat die woord sê. Wat ook al die Here vandag vir jou gaan sê, don't just be excited about it. Don't just tell pastor, "Oh, geseënde woord," want hulle blaas die prediker se kop so op dat ons bly voel, maar doen jy wat die woord sê? Sê vir hulle maar dat jy gehoor het, doen wat die woord sê. Wat ook al die Here vandag sê, doen wat die woord sê. So let's look at John chapter 14. These are the words of Jesus. You can ask whatever in my name. So we understand the context. We read the scripture in light of other scriptures. They speak about the same thing. And then what are we going to do? Context. Hey, mense. Context. Ja man. Ek is nog ietsie 5 minute in nie. Doen wat die woord sê. So firstly we ask things like, okay, wie die boek, wie die geskrywe? Wie die boek van Johannes geskrywe? Johannes, ja. Johannes. Wat sê Johannes? Nie Johannes die doper nie. Johannes die disipel. John the beloved, die ene wat sy kop teen Jesus se skouer altyd gerus het. Ene wat homself noem the beloved. He wrote this. And so what is the theme, the overall theme of the book of John? Kom ons lees Johannes 20 vers 31. Dit gee vir ons die doel van die boek van Johannes. John 20 verse 31. Let's look at why John wrote this whole book. But these are written so that you may continue to believe that Jesus is the Messiah, the Son of God, and that by believing in Him, you will have life by the power of His name. So die doel van die hele boek van Johannes is for people that read it to believe that Jesus is the Son of God. Amen. And that's why the book of John begins where he says in John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word. And the Word was with God. And the Word was God. Want die wat lees moet verstaan dat Jesus is die Seun van God. So dat is die overall tema van die boek van Johannes. Maar wat is die konteks van hoofstuk 14? En ek is lief vir die hoofstuk man van begrafnisse. I love to go to John chapter 14 want hy sê mos man, let not your hearts be troubled. Believe in God and believe also in me, for in the house of my Father. Amen. So kom ons kyk na die hoofstuk alleen, want hierdie twee verse is right in the middle of this chapter. So die hele tema van die boek is dat mense moet glo dat Jesus is die Messia, maar hoofstuk 14 self talks about do not be afraid, and they say I'm going to prepare a place for you so that where I am you may also be, and I say I am the way, the truth and the life later aan. En dan kom hierdie verse in die middel, dan gaan hy aan, dan praat hy van die Heilige Gees wat hy gaan stuur as hy gaan. And so the whole chapter seems to speak about Jesus making preparations for his disciples. Hy het 'n plek voorberei en wanneer hy gaan, dan gaan hy die Heilige Gees stuur. So hoofstuk 14 seems to be about Jesus and the preparation that is put in place for his people. So now we come back to these two verses. So are these two verses really about prayer? Maar die overall theme van hoofstuk 14 praat van die dinge wat die Here in plek gesit het vir sy kinders. Praat saam met my mense. Kom ons lees dit weer. Kom ons lees dit weer. You can ask for anything in my name and I will do it, so that the Son can bring glory to the Father. Yes, ask me for anything in my name and I will do it. Net het weer lees. Kom ons maak het reg om iets te doen. Kan jy gou kom na toe een? Staan jy hier so, né? Kan jy staan hier staan? It seems to be so much more about Jesus and about God. En so kom ons kyk hier, brothers, kom ons kyk wat het die Here bedoel toe hy sê julle kan enigiets vra in my naam. Clearly there's more to this than meets the eye. Amen. There's more to this. It says here that you will do it so that the Father might be glorified in the Son. Amen. So in ander woorde, wanneer die Here my gebede beantwoord, it's so that the Father can receive his glory. Stay die korrel by so. So whenever we pray our prayers that we want, God filters it through the name of Jesus. And whether it will bring glory to Him. And when God answers your prayers, it will bring glory to who? To God. Nie aan my nie. So dit gaan nie oor My me getting what I want, me getting my wish list from God. It's always about giving glory to. So when He says, "I will do anything." Kom ons gaan aan. So ek het genoem dat when we're reading the Bible, we need to keep a few things in mind, the context, read the scripture in light of the other scriptures. En so kom ons kyk na ander skrifte wat gaan oor die min of meer dieselfde topic net om meer lig te skep vir ons dat ons iets kan leer vandag. Amen. Okay. Eerstens kom ons kyk na Markus, Mark 11 verse 24, because we want to understand what God really meant when he said. So what matters to God when it comes to prayer? Mark 11:24. I tell you, you can pray for anything. Again, anything. Jy speel saam met die mense op dit so. And if you believe that you've received it, it will be. But when you are praying, help me, someone help me. First, forgive anyone you are holding a grudge against. Ha. Ons praat oor gebed. En ek weet dit is baie hartseer when we pray and pray and certain prayers aren't answered. I know early in the year we talked about Elijah, the man of prayer. We talked about Elisha, the man of faith. So we want to be people that pray, but we don't just want to pray. We want to pray prayers that are answered. Amen. And sometimes when they're not being answered, dan moet ons onsself vra, waar is die fout? Is dit die Here? And so clearly when it comes to prayer, something that will help us. Moet ons vra, what matters to God when it comes to prayer? Amen. Waarvoor, wat het die Here eintlik, waarna kyk hy as dit kom by gebed? You can pray for anything, maar waarna kyk die Here? Eerstens, relationships matter to God. Hy sê in hierdie skrif, wanneer jy besig is om te bid en jy vra jou enige ding by die Here, as jou byval, ek het die stel kwaad gemaak of was beef tussen ek en die stel, los jou gebed, los jou anything en gaan maak reg, because God cares about your relationships with other people. Yes, he cares about your relationship with him, maar hy gee ook om oor jou verhouding met ander mense. Amen. As jy amen so hy Here nie. Amen. Want dis maar net ek en die Here. As jy maar die Here gee om oor jou verhoudings met ander mense. Amen. Here gee 'n nuwe kar, gee 'n nuwe huis. I name it and I claim it en ons vas en ons bid. As daar niks kar en niks huis en niks job wat kom nie, dan moet ons vra. Dis my verhoudings. Hoe hanteer ek die mense in my lewe? And this isn't so strange because as a parent, you know you do it. As Caleb en Aileen baklei in die kamer en Aileen kom uit en sê, "Hey, Caleb hit me." En Caleb kom 'n minuut later uit en hy vra, "Daddy, can I go play?" Dan gaan ek nie gaan sê, "Gaan play," of hy kom vra vir my, "Can I have this or that?" Dan gaan ek sê, "Nee. Gaan maak iets reg met jou suster." Don't we do it? Nee, maar is ek alleen? Ouers, don't you do it when your kids. Hulle het nou beklei en nou kom vra hulle, kan maar nou iets by jou geld of whatever. Dan gaan jy sê vir hulle, No. You did this to your brother or this to your sister. Go back and go make right with him." Lyk by die Here is dieselfde. So jy bid hierso, jy bid hierso, jy neem dit en jy claim dit. Maar niks gebeur nie. Gemaak reg. First Peter, as jy 'n man wat getroud is in die gebou en jy wil hardloop toilet toe gaan nou. First Peter 3 verse 7. En ons saam lees, "In the same way, you husbands must give honor to your wives. Treat your wife with understanding. She may be weaker than you are. And this is the part. So your prayers will not be hindered." Relationships matter to God. Jou verhoudings met die mense in jou lewe maak saak by die Here. So ons kan regtig van anything vra. Maar jou verhoudings met die mense in jou lewe moet reg is. Amen. We're just looking at other prayers, also talking about other verses, also talking about the same thing. En kyk wat ons ontdek. Jou verhoudings maak saak in die Here. Tweedens, kom ons lees gou Jakobus 4 vers 3, James 4 verse 3. "And even when you ask, you don't get it because your motives are all wrong. You want only what will give you pleasure." So secondly, your motives matter to God. Hy worry oor jou verhoudings en hy worry oor jou motives. John, wil jy nou 'n nuwe suit hê? Want jy wil nou vir Pastor Emily afshow. Wat is jou motives? Motives beteken, wat is die rede agter die rede waarom jy vra wat jy vra? En soms is ons eerlik is, ons motiewe is verkeerd. True. Amen. Ek kyk nou hierdie show Law and Order, dan hoor ek van ulterior motives. Ons het ulterior motives, geheime motives waarom ons vra wat ons vra. Maar die Here gee om oor jou ulterior motives ook. Proverbs 16 verse 2. "People may be pure in their own eyes, but The Lord examines their motives. The Lord examines your motives. Hoekom vra jy vir dit? Vra jy omdat jy het nodig het? Of vra jy want jy vir jou neighbor nou ook wys? Vra jy want jy vir jou broer of jou suster ook wys? Hoekom vra jy? Jy kan regtig anything vra. Thirdly, we're going. James 1 verse 6 and 7. Kom ons lees saam. "But when you ask him, be sure that your faith is in God alone. Do not waver, for a person with divided loyalty is as unsettled as a wave of the sea that is blown and tossed by the wind. Such people do not expect to receive anything from the Lord." So jy geloof maak ook saak. Jy moet glo. Your relationships can be in order. Your motives can be right, but if you don't believe, if you don't believe, then you're going to pray the same prayer. So ons geloof maak saak by die Here. Matthew 17:20 says, "I tell you the truth, if you had faith even as small as a mustard seed, you could say to this mountain, 'Move here to there,' and it would move." Die Here vra nie baie nie, net 'n klein bietjie geloof, maar ons moet glo. Amen. Dat hy kan doen wat ek vra, dat hy sal doen wat ek vra. Matthew 9:29, die Here is besig met blinde manne en hy raak hulle aan en hy genees hulle en hy sê, "Then he touched their eyes and said, 'According to your faith, let it be done to you.' And their sight was restored." Hulle geloof het gehelp dat hulle kan sien. Your faith matters to God. And so now I'm somewhere. Nou gaan ek kyk dat my verhoudings reg is. Ek lewe in vrede met almal. Nou gaan ek kyk dat my motiewe is reg, man. En nou gaan ek kyk dat my geloof sterk is. Nou kan ek mos vra wat ek wil. I can name it, I can claim it, I can declare it, and I can walk into it. Ek weet nie wat u nie, maar ek is gereed vir my anything. It's all up to me. As wat ek declare, as wat ek glo. But is it all up to me? What else matters? Kom ons lees 1 John chapter 5 verse 14, and this is the same John that writes here that wrote John. Luister mooi. So dieselfde ou wat weer skryf rondom gebed. Ons kyk wat sê. Wat is almal saam? This is the confidence we have in approaching God, that if we ask, jy wag man, die anything, people, okay, op 'n ander topic, vra ons regtig anything? Of is ons bang as ons voor die Here kom en ons glo ons om net sekere goed te vra, die Here sê ons kan enige ding. Do we get that part alone? As ons die ander goed reg gekry het, en nou net die anything. This is the confidence we have in approaching God, that if we ask according to His will, He will hear us. And if we know that He hears us, whatever we ask, we know that we have what we ask of Him. Key part here, that if we ask anything according to His will. So lastens, the will of God matters. Father, am I ever going to get this right? My relationships must be right. My motives must be pure. My faith must be there. But I must also bear in mind the will of God. Iemand sê nou nee, los ek maar af. Dankie Here. U help ons vandag, want ons wil 'n bediening bekom wat bid. En as ons bid, dan beweeg dit, man. Amen. Dan beweeg die Here. Al die goede moet in plek wees. Die wil van die Here. Want dit gaan mos oor hom. It's not about me, it's about him after all. And so when we pray according to whose will? My will or his will? When we understand that, suddenly the scripture makes more sense. You ask for anything in my name, and I will do it, so that the Son can bring glory to the Father. Yes, ask me for anything in my name, and I will do it. Dankie toch. Iemand kry dit. We come to the Father in the name of Jesus. Amen. We don't have any right to come to the Father. It's only the name of Jesus that gives us access. Amen. And so whenever we come to God in the name of Jesus, we know we must think about, ons moet nie die naam van Jesus laat val nie when we approach. Amen. Because it's a reflection. Ek het nou een oggend toe kom laai, Brother Clayton, sorry, kyk na u. As 'n kind wat afgelaai word by die huis in die oggend, 6 o'clock. En die pa kom laai die kind af en hy kry 'n glimp van die ceiling. En hy sê, "Jene, weet wat, ek het die ceiling in laat sit. Maar die ouens wat gewerk het daar, so het so lelik gewerk, man. Ek wil amper my dak weer uit te ruk. Wie die dak ingesit?" En onmiddellik wil ek vir hom sê, maar my gedagte sê, wag, het ek iets te hoor by hom sê, kan ek? Nee, because I know him. I have a relationship with him, but I don't know this man. And if I give this man his name and he goes to him in my name, I don't want to get a phone call from Brother Clayton saying, "Pastor, wist die ou van jy stuur na my toe." Nou laat die ou my naam laat val. And so whenever he goes, he must go knowing that ek moet nou at least, ek moet nie, die ou moet nie vir Pastor kan bel, die ou moet nie betaal nie, of die ou dit en die ou dat nie. En so hy moet gaan en hy moet my naam op daarom in ag geneem. And so when we go to God in prayer, we must keep in mind that the only reason why we are able to approach His throne of grace is because of Jesus and what He so we go in the name of Jesus. And so we honor that privilege. Amen. So we're not going to ask things out of character, out of line. We ask so that we can bring glory to God. As iemand vra, wat moet 'n mens aan vra? I can see what you're thinking. Wat moet 'n mens aan vra? Dat die punt is nie, dat die punt is, het gaan nie oor my nie. Het gaan oor die Here. Even when I ask Him, we must know we approach Him, hoping that whatever I ask will bring glory to who? As ons eerlik is, meeste van die goede wat ons vra, bring nie glory aan die Here nie. Dit bring glory aan wie? Die huis waar jy voor bid, gaan glory bring aan wie? Want hy jou huis is. As pastor vra, kan ons kom bid, hy sê nee pastor, nie vanaand nie. Jy bid vir 'n kar, because it's going to bring glory to who? As hy iemand 'n lift vra by die kerk, hy sê nee, is my kar, is my petrol. It brings glory to who? Vra die Here vir 'n kind. When the child comes, who's he going to bring glory to? Sure. At some point it becomes very, very sad. We're missing out on so much in prayer because we want to give glory to ourselves and not to God. Prayer is about bringing glory to God. Ek is klaar. Sometimes we pray and God responds and the miracle happens, and sometimes we pray and nothing happens. Soms doen die Here nie vir ons wat ons vra hy moet doen nie. You know that I've been praying for my two brothers, Jonathan and Benjamin. Oh, it's been 5-6 years now. They are bound by addiction. They are broken. They are lost. They walked around at one stage like street people. They're talking to themselves as if they're mad in the head. But these are my brothers. My blood brothers. Ons het saam groot geraak in een huis en een bed gelê. They were so bright when they were at school. They are musicians in the house of God. So baie potensiaal. But they lost their way. For the last 5-6 years, we've been praying and praying and praying. And my parents have been praying and praying and praying, trusting God. But He hasn't done it. Nou weet jy wat? Is nou 5-6 jaar en hy het nog nie gedoen nie. Maar hy gaan aanhou bid en aanhou glo dat hy dit kan doen. Because it's not about what He can do for me. Amen. Of hy dit doen of hy doen nie, ek gaan nog aanhou glo en vertrou en wag, because prayer is not about me getting what I want. Prayer is about giving glory to God. If God always gives me what I demand, then He's my servant and I'm not His servant. Prayer is about giving glory to God. Is al kry ek wat ek vra nie, ek gaan nog altyd juig en jubel en worship. Ek gaan wag op die Here, because gebed gaan nie oor my nie, dit gaan oor Hom. And when He does it, He will do it because it will bring glory to Him. Waarvoor wag jy? What are you waiting for? Examine your relationships. Examine your motives. See if your faith is there. And ask according to His will, because He wants to do it, but it's going to bring glory not to you, but to Him. Dankie liewe Jesus vir U se woord. Dankie my God dat U vanmôre ons help, Here Jesus, om nouer en nader na U toe te stap, Here. Want ons is lief vir U. U het ons kom red, my God, Here. En so dankie dat U ons remind vanmôre, gebed gaan nie oor ons nie, Here, because when we come to you, Lord, and ask you, we ask in your name, not in our name, Lord. And we ask it when you do it, Lord, you do it to bring glory to yourself. So Lord, help us to just take one step closer to you, Father. I know it's tough, it's tough, it's tough. A lot of people have been trusting you for big things, Lord, but I pray that you encourage them in their soul this morning, Father, om aanhou te vertrou, Here, om vas te hou aan U, Here Jesus. U gaan dit doen, U kan dit doen, U wil dit doen en U gaan dit doen, Here. But even if you don't do it now, help them to continue trusting you, Father. In Jesus' naam. In Jesus' naam. Can you play worship song there softly in the background? Ek wil vra